Daar word gesê dat jou lewe voor jou oor verby flits, die oomblik voor jou doodgaan. Jy wil weer vir my tannie se boude kyk wat daar in die koffieshop vir. Hey, Pavla! Ek besef jou hier geldjies is laat. Hey. Julle was bietjie onbeskof daarbo gewees en ek dink julle moet gaan jammer sê. Enige iemand vir my vertel wat gebeur het. Jy weet daai oom wat hierdie video dalk gesien het, is baie erger as al daai idioote. Was my keuses wat tot hierdie oomblik gelei het, nie moeite werd? Jou idioot! Was het my lewe werd? Ek dink so. Dat jy dink jy kan vir Luan doodmaak. Want die reg om Luan Lou se lewe te neem, is alleenlik myne. Ek gaan hulle bliksem. Elke liewe een van hulle. Gaan jou doodmaak vandag, Luan.